Antwoord met jou foon asseblief, Ems. Ek is nou Chloe Malherbe. Vir altyd. Ek het dit vir jou gedoen, Magda. Nee, baie tyd. Spring al jou varkies skroon by die venster uit. Seriously, JP, wat is fout met jou? Het jy freaking ADD? Blaas dit in jou kop weg. Jy sal ons almal baie meer moeite bespaar. Dit is nou as ek nie 'n kalf in die put het nie. Dankie, baie dankie, Vader. Sommer vir alles, né?